Niks gaan jou onderkry vandag nie. Niks nie. Hoor dit vandag. Absoluut niks nie. En jy sê, "Hoe weet ek dit?" Ek weet dit, want dit is geskryf oor jou. Daar is 'n boek wat oor jou geskryf is. Daardie boek is die woord van God. Dit lewe, dit getuig, dit is lewendig, dit maak skeiding, dit tel jou op, dit onderrig jou, dit maak jou kragtig vandag, want Filippense 1 vers 6 sê hierdie woorde: "Hy wat 'n goeie werk in julle begin het, sal dit volëindig tot op die dag van Jesus Christus." Jy is onstuitbaar vandag in die teenwoordigheid van die Here. Jy het vandag die oorwinning van die Here. Weet jy hoekom? Want die stroom van God se krag is besig om jou te vat na oorwinning tot oorwinning toe. Waarom? Die goeie werk wat God begin het. Hy het die stroom in jou begin. 'n Stroom van verlossing, 'n stroom van genesing. Jy kyk vandag na jou siekte. Jy kyk na jou wond vandag en jy dink, "Eina, dis seer, dit pyn, dis nie lekker nie." En ek wil saam met jou vandag na daardie situasie kyk en ek wil vandag sê, in die naam van Jesus, God het 'n goeie werk begin. Daar kom nou genesing. Daar kom nou voorsiening in jou omstandighede. Daar kom 'n antwoord in jou situasie. Waarom? Want jy word deur die stroom van God gevat na oorwinning toe. Ek wens jy kan sien hier waar ek staan, die stroom wat intrek na die see toe. Niemand sal teen daardie stroom kan staan nie. God sit jou in daardie stroom van oorwinning in en hy draai jou vandag van oorwinning tot oorwinning, van guns tot guns en seën tot seën. Jy is nou net eenvoudig. Niks en niemand gaan jou stop vandag nie. Dis God se woord. Dis God se woord vandag. Niks en niemand gaan jou stop nie. Jy is in die plan van God, jy is in die antwoord van die Here, en die deurbraak van die Here is nou jou deel. Glo dit vandag. Verklaar dit vandag, want die Here is jou bron en jou antwoord. Kan jy vandag saam met my sê, God het 'n plan begin in my lewe en niks kan dit stop nie? Ek beweeg saam met hom vorentoe, want hy hou my vas. Hy dra my, sy stroom vat my. As jy kan vandag uitroep en sê, as God iets begin het, kan niks en niemand dit keer nie. En dit is wat met jou gaan gebeur. Niks en niemand gaan keer dat die Here vir jou gaan voorsien nie, dat die hemele sal saamgetuig, dat die Here aangaande sy engele opdrag gee om jou vandag te seën, dat daar goedheid en guns na jou kant toe sal kom, dat die voorspoed van die Here jou deel sal wees, want die Here het dit begin. Hoor dit, die Here het dit begin. Moet dit nie keer met jou woorde nie. Moet dit nie keer met ongeloof nie. Meng dit met geloof vandag en sê, dankie Here dat die goeie werk wat U in my begin het, sal U volbring in die naam van Jesus. Al verstaan jy alles nie, aanvaar God se guns in Jesus naam. Vader, ek bid dat die Here vir jou nuwe krag sal gee. Dat hy jou sal optel en jou sal dra vandag tot oorwinning toe in Jesus naam. Amen en God bless.